Die Facebookgroep en die beweging Save SA Wine het reeds 45.000 lede. Op die groep kan jy foto's sien van buitenlanders wat Suid-Afrikaanse wyne koop. Dus daar is foto's uit Zanzibar, Swede, IJsland, Austin, Texas en Australië. Die doel van hierdie beweging is om internationale kopers aan te moedig om wyn van Suid-Afrikaanse produsente te koop, sodat die produsente kan oorleef. Ek gesels vanoggend met Wil Maree van About the Winelands podcast. Wil, goeiemôre, dankie dat jy by ons aansluit. Goeiemôre, ek stel baie dankie vir die geleentheid om met jou en jou luisteraars te gesels. Wil, as ons net by die begin kan begin, kan jy dalk ons geheue verfris, wat is die huidige regulasies wat dan nou spesifiek betrekking het op die verkoop van wyn? Hy stel die huidige regulasies is eintlik drakonies, basis geen verkope van enige aard nie, geen vervoer van wyn nie en of enige alkohol nie, en geen resepering nie. Met ander woorde, jy mag ook nie van mense wyn stink, alles het gratis nie. Dit sluit met ander woorde in dat daar ook geen aflevering kan wees nie, met ander woorde, daar kan nie online verkope plaasvind of aflevering of enige van enige aard nie. Die enigste ding wat wel kan gebeur is uitvoere. Dis nie net wynboere wat geraak word deur hierdie regulasies nie. Watter industrie word geaffekteer wanneer ons nie enige wyn in Suid-Afrika kan verkoop nie? Wel, een geweldige hoeveelheid industrie is wel die hele waardeketting word geaffekteer. Jy weet al die verskaffers aan die wynplase. As jy gaan dink, 'n boerdery is 'n redelike intensiewe besigheid en 'n wynprodusent hulle reeks ander besighede in 'n waardeketting aan die gang van mense wat bottels tot insette lewer vir 'n wynboerdery en dienste lewer aan hulle. So dis 'n groot effek. Daar's in die wynland in totaal is al meer as 300.000 werknemers wat direk betrokke is by die wynbedryf. En as jy ou gaan kyk na die aantal families wat geaffekteer word daardeur, is dit 'n geweldige hoeveelheid mense. Ek sien julle het op julle blad ook gevra vir wynplase om vir julle te laat weet wanneer hulle mense ongelukkig moet laat gaan. Wat is die geskatte werksverlies wat reeds plaasgevind het in die industrie? Die laaste syfers wat ek het, en ek dink dit gaan opgaan, is die einde Mei van Wintrou, wat die industrieorganisasie is. En hulle het gesê 80 wynkellers toller. Dit mense wat al reeds hulle deure gesluit het. 80 wynkellers het al reeds hulle deure gesluit. 350 produsente is uit besigheid en 18.000 werkers het hulle werk verloor. As jy ou gaan kyk na die families van daai werkers, is dit al klaar meer as 50.000 mense wat weet sonder inkomste en potensieel sonder kos nie. So kom ons vind nou meer uit oor julle. Wie is Save SA Wine en wat het julle ten doel? Ons is 'n bewusmakingsstel, toch? Ons het Wineland magazine, wat die ou wynboer is, het hierdie veldtog begin. Ons het hulle gekontak en gesê, ons wil graag hierin verder pak en ons sosiale media invloed gebruik om te kyk of ons nie 'n bewusmakingsstel kan begin om meer mense te kry om bewus te word van dit hier druk op die regering. En soos jy gesê het, ons het binne 14 dae het volgens gekyk, ons is nou oor die 47.000 lede op ons Facebookgroep en ons vra almal om net op al hulle sosiale media feesmerk SA Wine te gebruik vir enige wat moet doen, want dit hoe meer mense ons kan kry om bewus te raak van die situasie, hoe meer druk dit op die regering en ons kan moontlik verandering bewerkstellig. 47.000 mense in 2 weke. Het julle verwag dat julle sulke goeie reaksie gaan kry? Jy stel nie ons wildste droom en ons het gehoop ons gaan ongeveer 4.000 mense, maar dit is ongelooflik die reaksie te kry, nie net uit Suid-Afrika uit nie, maar dit oor die hele wêreld en ek vind elke persoon wat opgeteken het op die groep, sê baie, baie dankie en dankie. En as elkeen nou gaan en net 3 of 4 mense kry, dan kan ons binnenkort 100.000 mense wees. So dit is ons volgende mikpun. As ons dan nou kyk na die reaksie oor see, want dit is toch nou wat julle ook probeer doen, is om mense oor see aan te moedig, want hoe meer aanvraag daar oor see is, hoe meer uitvoere kan daar op hierdie stadium vir wyn wees.
ek sien die foto's kom van oral af en ek het nie eers geweet Suid-Afrikaanse wyne so groot voetspoor nie. Kom ek sê vir jou, die waar het vandaan kom en ook die producte wat ons het, is ongelooflik. Dit is vir myself totaal en al leerker by hierdie. Maar ons sien dat die Suid-Afrikaanse expert weet absoluut ons ons wynbedryf ondersteun. Daar is ongelooflik baie foto's van hulle. Natuurlik al die oosjese wyninvoeders ondersteun die industrie, want dit is hulle is ook in die waardeketting, so hulle word ook geaffekteer, hulle ondersteun. En dan internasionale verbruikers, mense, ek het gesien daar's mense wat 'n tuinpartytjie gehou het in Finland en hulle het Suid-Afrikaanse wyn gedrink. Daar's mense van Chili, mense van China, Myanmar. Ek sien plekke wat jy nooit kon dink daar's Suid-Afrikaanse wyn nie. En ek dink die groot ding wat ons hieruit moet leer is dat ons wynindustrie is ongelooflik belangrik en het 'n ongelooflike kwaliteit produk daar buite in die wêreld gesit en word reg deur die wêreld ondersteun. En die ondersteuning wat ons kry en sê dat mense wat uitgaan en 'n bottel wyn gaan koop, is ongelooflik. Iemand het op die groep gesê, hy het in Engeland in 'n winkel gestap en hy het gesien iemand het 'n bottel wyn gekoop en sien hulle nie toe gegaan en nie. Hulle gesien jy gaan sit daar in die Zeelandse bottel wyn terug en gaan koop as op die Suid-Afrikaanse bottel wyn. Dis nou vir jou 'n trotse Suid-Afrikaner nie. Absoluut. Wil met in jou pot gooi gesels jy sekerlik ook baie met wynboere. Hoe is hulle gemoed op hierdie stadium? Wat sê hulle vir jou? Weet jy, ek dink dit hang maar af wat die ou situasie is. Oor die algemeen is boere is 'n ongelooflike sterk groep mense en hulle is al deur baie. So boere oor die algemeen, 'n boer nie risiko elke keer as hy iets nie grond het, neem hy 'n risiko. So boere is gewoond aan risiko. En hulle is positief, maar hulle is ook mismoedig in 'n mate, want hulle besef dat, ek en boere se groot bekommernis gaan oor hoe hulle werkers en mense wat amper families op hulle plase is, ook aan die gang kan aanhou, meer amper as oor hulle eie welstand. Maar ons boere is positief en hulle gloos wat deurkom. Wil watter lande oor die algemeen is nogal lief daarvoor om wyn van Suid-Afrika af in te voer, of die gewild, of wat die meeste invoer? Ek sien die meeste respons wat ons kry, en ek dink ook waar die meeste uitvoere te gaan, is van Europa af, Nederland, België, Duitsland, is traditioneel die groot kopers van Suid-Afrikaanse wyn, en dan natuurlik die nuwe plekke, natuurlik die VSA is natuurlik ook 'n groot koper, en dan die United Kingdom, die Verenigde Koninkryk. So, dis maar die traditionele plekke, maar as ek kyk na die groep, het ons die meeste reaksie van daai drie lande gekry, Nederland, België en Duitsland. Ja, maar ek was so verbaas toe ek sien foto's uit IJsland uit. Weet ek moet vir jou sê, wil ek regtig, ek kyk so na die foto en ek probeer sien hoe lyk die agtergrond. Dis my ongelooflik om te sien waar hierdie wyne oral gaan. Kan die ondersteuning van die kopers oorsee regtig 'n onmiddellike verskil maak? Ja, elke bottel wyn wat iemand koop maak 'n verskil, want as jy mooi daaraan dink, nee, die wyninvoerder wat daar sit, het hom self vra met hy weer 'n bestelling plaas van die Afrikaanse wyn. As hy sien dat mense gaan en die wyn koop, dan het hy moed dat hy weer gaan 'n besigheid kan doen. Dit gee hom moed, so hy sal poog om weer 'n bestelling te plaas. En natuurlik in die feit dat mense die produk verbruik, skep weer eens daai goue woord bewuswording. Hoe meer mense bewus is van 'n ding, en ek dink dit is iets wat die Suid-Afrikaanse wynindustrie miskien onderskat het, is hoe geweldig 'n impak hulle het op die wêreld. En dit wys net vir my daar's 'n ongelooflike kwaliteitsproduk daar buite. So ja, elke bottel wyn wat gekoop word maak 'n verskil. So ek vra elkeen wat ons hier sit wat miskien nie luister om 'n bottel wyn te gaan koop. Wil, waar kan mense jou podcast luister, About the Winelands? Hulle kan ons, About the Winelands podcast kan, as jy net na die groep toe gaan, #SAWine op Facebook soek, of dan facebook.com/SAWine. Ons podcast en al die plekke om ons te kry is daar in, jy kan net daar klik en dan sal jy alles daar kry. So die beste ding is om na die groep te gaan, Ja. Hulle het 'n lid geword van die groep.
Wil het regtig 'n paar interessante onderhoude daar. Hy gesels met produsente, met allerhande mense wat in die wynbedryf werk. So as jy 'n wynliefhebber is of belangstel daarin, gaan na die Facebookgroep Hitsmerk Save SA Wine. Luister na daai gesprekke, raak deel. Wel, dankie dat ons kon gesels vanoggend. Ek wens vir jou 'n mooi dag verder. Goed gaan. Dankie, stel lekker dag vir jou ook. Dankie weer eens vir die geleentheid. Tot sien. Wil Marie wat gesels het van About the Winelands podcast, gaan na die Facebookgroep Hitsmerk Save SA Wine. Ek weet ons het baie oorseese luisteraars, ons het nou weer na ons aanlyn data gekyk. Ons kan so lekker sien aanlyn wie waar luister mense en ek weet ook van die reaksie wat ons kry, mense wat laat weet hulle woon oorsee. As jy nou nog 'n ou Suid-Afrikaanse wyntjie daar het of jy gaan koop ene, gaan plaas dit nou op Hitsmerk Save SA Wine en dan tag jy ook nou Pretoria FM dat ons kan sien jy van hierdie groep op ons stasie gehoor en jy het as Suid-Afrikaner daar in die buiteland gegaan en Suid-Afrikaanse wynboere op die manier ook geondersteun.